Donderdag ghoordenkingtyd en vandag vra ons die vraag oor gesag. Ehm uh, miskien iets wat in my en jou lewe, nie 'n vraag wat jy gereeld vra nie, jy dink nie oor gesag nie. Jy's miskien op 'n fase van jou lewe waar niemand meer ander gesag oor jou is nie. Jy besluit wat jy doen en gaan vir jong mense is dit so 'n bietjie, ja, my ouers is my gesag en ek kom en gaan soos wat hulle sê of soos wat hulle my kom oplaai en aflaai of toelaat. So gesag is nog al 'n groot ding. Nou hierdie vraag oor gesag is ehm um, 'n vraag wat ek en jy vir onself moet vra. Hoe belangrik is jou gesag of hoe belangrik is dit vir jou om gesag of autoriteit te hê? Dat wanneer jy jou vingers klap gebeur ding of as jy sê gebeur het en partykeer is dit waar die woede van mense opkom is, maar maar ek het aan vir jou gesê jy moet dit doen. Hoekom het jy dit nie gedoen nie? Of of maar ek het gevra jy moet dit doen. Hoekom het jy dit nie gedoen nie? En dan is daar so 'n bietjie van 'n 'n probleem want die persoon wat die gesag moet onderwerp verstaan dit nie en en jy voel maar dit word net heeltemal eenkant o geskryf maar kom ons lees hierdie stuk en wat het die fariseërs probeer doen hier met Jesus want hulle het probeer die gesag uitwerk gesag was 'n groot ding wie was die romeinse ryk wat geregeer het wie was die koning en en al hierdie goeters en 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 gesag Jesus het gekom en hy het met gesag gepraat en hulle wou uitvind waar kry hy hierdie gesag Johannes 8:12 Op 'n ander keer het Jesus vir die mense gesê ek is die lig vir die wêreld Wie my volks sal nooit in die duisternis lewe nie, maar die lig hê wat lewe gee. Die fariseërs sê toe vir hom: "Jy getuig oor jouself. Jou getuienis is dus nie geldig nie." Daarop sê Jesus vir hulle: "Al getuig ek ook oor myself, is my getuienis geldig, omdat ek weet waar ek vandaan gekom het en waarheen ek teruggaan. Maar julle weet nie waar ek vandaan kom of waarheen ek gaan nie. Julle oordeel oor iemand volgens sy uiterlike. Ek oordeel oor niemand nie." En as ek oor iemand oordeel, is my oordeel reg, omdat dit nie ek alleen is nie, maar ek en die Vader wat my gestuur het. In julle wet staan daar geskryf dat die getuienis van twee persone geldig is. Nou ja, oor my getuig ek self en die Vader wat my gestuur het. Toe vra hulle vir hom, en waar is die Vader van jou? Jesus het geantwoord: "Julle ken my nie, en ook nie my Vader nie. As julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het." Hierdie ding het hy gesê in die vertrek waar die offergawekiste gestaan het. Hy was stewig besig om die mense in die tempel te leer en tog het niemand om gevange geneem nie omdat sy tyd nog nie gekom het nie. Hierdie een deel, julle ken my nie en ook nie my vader nie. Sien nie al die fariseërs was teen Jesus nie. Da ons lees van Nikodemus en Simon en en hulle het belang gestel in Jesus. Hulle het herken dat daar iets is in Jesus. Hulle het herken en gesê hoor jy ons herken iets in hom wat anders is. Ons herken iets in hom wat wat my hoop gee. Ons herken iets in hom wat my eintlik soos die engelsers sê intrigue wat my wat my amper net so bietjie uitnooi en sê maar ek wil meer hiervan lees en meer hiervan weet. Maar wat hulle nie doen nie, hulle het nog nie erken om hom te volg nie. Nou ons probeer soms net so. Ons probeer soms ons eie gesag uitwerk en ons probeer soms sê maar ons oordeel oor mense. En ons doen dit in die naam van die Here. Hoorie nee maar jy weet 'n Christen lyk nie so nie. 'n Volgeling van Jesus sal nie dit en dat doen nie. Jesus sê hoorie hoorie hoorie. Ons oordeel oor die uiterlike Ons oordeel oor hoe mense like lyk, hoe hulle ryk, hoe hulle as hulle kleure verskille, ander taal praat, as hulle nie werk waar jy werk en nie bly waar jy bly of ry wat jy ry nie of hulle kinders lyk like iets so, nie, of hulle man of vrou of hulle is nie getroud nie of hulle is getroud. Ons ons oordeel oor die uiterlike. En Jesus kom en hy sê selfs hy doen dit nie. Hy oordeel oor die innerlike. Dit wat binne in die hart aangaan, dit wat hierdie persoon se verhouding met God is en of hierdie persoon God herken en erken God is God. Dis waaroor dit gaan. Nou sê elkeen se lewe is 'n getuienis. Ons sê elkeen se lewe of jy sê hoor hier's my getuienis en of jy net lewe leef, dit sê iets van van jou en wie jy is. En dit gaan meer as net oor die regte dinge doen of sê. Dit gaan oor om werklik in 'n verhouding met God te lewe. Weneer ek en jy werklik geesvervuld in 'n verhouding met God leef, tyd spandeer in die skrif, nie net om die boksie te tik nie, werklik net lees en sê Here, openbaar hierdie aan ons, Heilige Gees, openbaar hierdie aan ons, maak 'n deel van my lewe, dan sien mense iets anders. En dan gaan ek in die anders optree ook teenoor ander mense. En hierdie mense het iets aangevoel. Hulle het iets aangevoel van Jesus. Hulle het herken daar's iets en later het van hulle erken, maar hy is die Messias. sien ons moet God se hart leer ken. Ons moet in diepte weer ingaan en sê Here, wat sê u van hierdie persoon voor my? Wat sê u oor daardie saak? Ons wil die hart daarvan uitvind en nie op die uiterlike oordeel nie. Dis 'n 'n bietjie 'n moeiliker teksvers vandag. En dit gaan baie oor gesag, want ons oordeel vinnig en ons voel ons het die gesag om te oordeel. Maar wanneer ons by die werklike autoriteit uitkom, wanneer ons by God kom stil staan en sê Here, wys U my hoe ek moet voel oor hierdie ding, oor hierdie situasie, oor hierdie mens. Dan sal ons sien ons perspektiewe en ons oordeel verander. Kom ons bid saam. Jesus, dankie dat U weer met wysheid Hierdie vrae beantwoord het en vir onsogg vandag kom antore gee. Nee ons is so maklik om 'n oordeel te vel oor mense se lewens of die besluite wat hulle neem en ons oordeel sonder om te eers agterkom ons oordeel. Maar u kom vandag en u nooi ons uit en u sê ken nie vader leer die vader se hart eers oor oor mense, oor spesifieke mense en dan sal ons ander oordeel vel. Ons sal anders kyk, ons sal anders begin leef, anders begin voel. Dit is so maklik vir ons om mense te te brand, te oormerk. En mag ons eerder uitvind wat is hulle storie? Mag ons eerder die moeite doen om hulle te leer ken. Net nou te vind hoekom hulle optree soos hulle optree. Miskien het hy vorige wonde uitseer. Want dan sou ons ook aan hulle op tree. Mag ons se gesag wat binne in ons is, Here, die Heilige Gees wat in ons leef, mag ons dit nie misbruik vir ons eie gewin nie, maar mag ons mense se harte raak sien en mag ons waar ons kom. Genesing in liefdebroer. Ek bid dit in Jesus naam. Nou. Amen. Gesienedag, en mag ek besef, die hoogste gesag, die God, die skepper van die hele al, is my en jou Vader. En met hom aan ons kant kan ons deur hierdie wêreld gaan, maar soos hy wil, nie soos ons wil nie. Doetsiens.